vraag wat julle bespreek, wat is die impak van 'n daling in die geldvoorraad wat 'n beperkende monetêre beleid en 'n gelyktydige daling in die owerheidsbesteding wat 'n beperkende fiskale beleid op hierdie ESL model sal hê? Wat ek eerstens gaan doen is net om te kyk hoe die krommes verskuif. Ek begin by fiskale beleid. Ons weet 'n daling in die owerheidsbesteding verskuif die ES-kromme na links. Ons het 'n nuwe ES-kromme wat links is van die vorige ES-kromme. Dan 'n beperkende monetêre beleid verskuif die LM-kromme na links. En wat dan gebeur is die ekonomie beweeg na 'n nuwe ewewigspunt, ons noem dit ewewigspunt 3. So wat ek nou gaan doen is ek gaan ewewigspunt 1 met ewewigspunt 3 vergelyk. As jy nou net na die diagram kyk, kan jy sien die rentekoers het dieselfde gebly, maar die vlak van produksie is heelwat laer. So en ek gaan begin om eers te kyk na die impak van 'n beperkende fiskale beleid. So ons begin dan hier te sê dat 'n daling in owerheidsbesteding lei tot 'n daling in die vraag na goedere wat die vlak van produksie verminder. Verder weet ons ook as die vlak van produksie daal, dan daal die vraag na geld op die finansiële mark wat lei tot 'n daling in die rentekoers. En ons weet ook as die rentekoers daal, dan styg investering. Maar verder weet ons ook as die vlak van produksie afneem, dan daal investering. So wat is een van die effek domineer ons is soort van onseker. So, ons sê dit is ongedetermineerd op hierdie stadium. Maar wat ons ook weet is dat as die vlak van produksie en inkomste daal, dan daal die verbruiksbesteding. So hierdie beskryf die impak van fiskale beleid. Op die diagram wat nou hier gebeur het is ons het nou afwaarts met die LM-kromme tot by hierdie ewewigspunt 2 beweeg. Kom ons kyk na die effek van monetêre beleid. So daar's 'n daling in die geldvoorraad. En op die geldmark lei dit tot 'n stygings in die rentekoers. Nou die stygings in die rentekoers op sy beurt verminder investeringsbesteding, die vraag na goedere en die vlak van produksie. Hier is natuurlik die monetêre transmissiemeganisme wat hier aan die gang is. Nou ons weet ook as die vlak van produksie sou daal, dan sal investering daal. En verder weet ons, 'n daling in die vlak van produksie lei tot 'n daling in verbruiksbesteding. Wat nou hier gebeur is, ons is besig om opwaarts te beweeg na punt 3 toe. So as ons nou kyk na punt 3, kan ons sien dat die vlak van produksie is heelwat laag. Dit is as gevolg van die daling in owerheidsbesteding. En dan kan ons ook sien, daar was 'n daling in verbruiksbesteding. Nou kom ons kyk wat het met investering gebeur as jy van 1 na 3 beweeg. Nou, investering het sy rentekoerskomponent het nie verander nie. Nou die rentekoers is dieselfde as wat hy was. So in die ene geval het hy eers gedaal en toe het hy gestyg. So die twee effekte het mekaar uitgekanselleer. Maar wat ons wel het, is die feit dat soos wat produksie afneem, so neem die vlak van investering af. Met ander woorde, die term van C plus I plus G is C laar, I is laar en G is laar. Nou as julle na hierdie diagram kyk, kan ek julle wys dat jy kan ook eindig waar die rentekoers hoër is. Want dit hang alles af van die relatiewe verskuiwings van jou kromme. So kom ons veronderstel die LM-kromme het tot hier geskuif, maar die ES-kromme tot op hierdie punt. So nou is dit jou ewewigspunt 1. Hierdie een is 3. Waar in werklikheid hoër rentekoers het. Deur die ES-kromme meer te verskuif as die LM-kromme sal jy sien dat die rentekoers dan in werklikheid laer is, maar jy kan nou gaan speel met hierdie diagram.